Verliesvoorkoming behels strategieë wat daarop gemik is om die waarskynlikheid en erns van verliese binne 'n organisasie te verminder. Die evaluering van verskeie benaderings tot verliesvoorkoming is van kritieke belang om die mees effektiewe strategieë te kies. Algemene benadering sluit fisiese sekuriteitsmaatreëls in, soos toesig en toegangsbeheerstelsels. Verliesvoorkoming behels ook opleiding van werknemers oor die identifisering en voorkoming van bedrieglike aktiwiteite. Implementeringsprosesbeheermaatreëls en prosedures kan foute en operasionele ondoeltreffendheid verminder. Databeskerming en kuberveiligheidsmaatreëls is noodsaaklik om finansiële en inligtingsverliese te voorkom. Risikooordragmetodes, soos versekering, kan help om die finansiële impak van potensiële verliese te verminder. Gereelde audits en risikobepalings kan kwesbaarhede en areas vir verbetering in verliesvoorkomingsstrategieë identifiseer. Die evaluering van verliesvoorkomingsbenaderings help organisasies om die mees effektiewe maatreëls te kies om risiko's te verminder. 'n Omvattende strategie wat verskeie benaderings insluit, verbeter organisatoriese veerkragtigheid.